Ons het allemaal een sondige natuur. Nou en dan hoor een mens van een of ander deskundige, wat die christenese lering oor die mense corruptheid beklaag. Maar al wat de mens moet doen, is om naar die nuus voor een dag of twee te luisteren, of om een vinnige opname van die mensdomse geschiedenis te maken. En dan zie je hoe waar en in die kol hier die christelijke leerstelling is. Of, zelfs nog makkelijker, al wat je moet doen, is om in die spieël te kijken. Maar eindelijk nog nader. Wie ook al die moed heeft om diep in zijn eigen hart in te kijken, wat eindelijk een skrikkerige plek kan wees. Weet hoe waar Romeine 3 vers 9 tot 23 is, wat met die volgende woorden eindig. Want allemaal het gesondig en het ontbreken aan die heerlijkheid van God, Romeine 3 vers 23. Natuurlijk word die goeie nuus in die volgende vers gevind. En hulle word door sy genade sonder verdienste regverdig door die verlossing wat in Christus Jesus is, Romeine 3 24. Hierdie wonderlijke nuus het natuurlijk een uiterst belangrijke voorwaarde. Om ons sondes te herken, jammer te wees daaroor, vir God om vergifnis te vragen en dit dan uiteindelijk te versaak. Omdat ons sondig is, moet bekering die hoofzaak van ons christelijke bestaan te wees. Hierdie week gaan ons die gedachte oor bekering, soos dit in Deuteronomium bespreek word, bestudeer. Baie welkom in nog een bespreking van ons wekelijkse les saam SSL. Hi, baie welkom by nog een bespreking van ons wekelijkse les saam SSL. Ons is hierdie kwartaal, die laaste kwartaal van hierdie jaar, besig om te kyk na die onderwerp in die boek Deuteronomium. En die onderwerp is hedendagse waarhede in die boek Deuteronomium. En is verbasend hoeveel ons al gevind het in die boek Deuteronomium, wat van toepassing het op ons vandag. Ons trek nou al by les 9, ek is nou bykie achter gewees, verander hulle harte. Les 9 vir 20 tot 26 November, verander hulle harte. Ons geheetekst vind ons in Deuteronomium 4 vers 29 en het lees ons volg. Dan sal jylle daar vandaan die Heere jou God soek en vind, as jy hom met jou hele hart en jou hele siel soek, Deuteronomium 4 vers 29. Dan sal jylle daar vandaan die Heere jou God soek en vind, as jy hom met jou hele hart en met jou hele siel soek, Deuteronomium 4 vers 29. Ons sê baie welkom aan leraar Craig Baxter, wat weer hierdie week saam met ons die lesie bespreek. Dankie leraar. Is een plezier soos altyd, David. Dankie leraar. Sal leraar vir ons open met gebed? Kom ons bid saam. Onse Vader Here, baie dankie dat u vir ons lei. Baie dankie vir die lesse wat ons het. Baie dankie dat ons kan u genade sien. Van begin tot einde. Here, lei vir ons in hierdie les, in Jesus' naam. Amen. Amen. Dankie, leraar. Leraar, Sondag, 21 November, hoe spreek jy mens om uit? Mihitten. Ek het nie een clue nie, ek neem aan Mihitten. So, ek kan maar daar inspring, en het sê daar, redelijk die eerste paragraaf is noodlik om gelees te word. Bybelse Hebreus is soos die meeste tale is vol idiome, ok? En een idiome van die Oud Testament is hierdie Mijitten, ok? Wat beteken, wie sal gee? Nou, in die Oud Testament, die hierdie frase echter die gedachte van die wens aan, een begeerte van iemand wat iets baie graag wil hee. Alright, bijvoorbeeld, het ons maar Egypteland deur die hand van die Here gesterwe, Exodus 16 vers 3, of die, en die sinsnede, het ons maar is van Mijitten afgeleid. Alright, Psalm 14:7, David roep uit, ach,
mag die verlossing van Israël uit Sion kom. En die Hebreus sê, ach, nie. Die Hebreus sê, hierdie mie jitten. So hierdie mie jitten kom aan mekaar voor. En Job 6 vers 8 ook, ach, mag die bede maar uitkom. Die woord ach, weer, is hierdie mie jitten wat gebruik word. Ons eerste vraag daar is, lees vir Deuteronomium 5 vers 22 tot 29 en focus vooral op vers 29 wat die woord wat as ach vertaal en is en wat van meeten kom eindelijk aan. Ok, so vers, so hierdie vers wat hier aangaan is waar Israel sê dat hulle nie eindelijk na die stem van die Heere wil luister nie. Hulle wil net gehad dat Moses moet nou opgaan en dat hy kan weer van die berg afkom en hulle sal vir hom luister. Hulle was half bangerig, alhoewel hulle nie doodgegaan het nie, toe hulle die stem gehoor het nie, maar dit is die manier wat hulle verkies. Ok, en my antwoord daar was, God wil so graag hê dat ons die 10 gebooie hou, so dat ons onszelf minder seer maak, en in vreugde kan bly. Kan jy maar sê, David, het jy enige iets daar, wat jy wil bijvoeg? Nee, leraar, leraar het het baie mooi gestel. Het is my interessant, wat mense geleer het hierso, dat geen nieuwe betekenis aan, bijvoorbeeld Psalm 14 vers 7, waar die 8, die woord meeten is, en as jy kyk wat meeten beteken, dit gee soveel betekenis, dit is vir my baie interessante les gewees op Sondag. Niks wat ek verder daar wil bijvoeg nie, leraar. So die les gaan dan verder aan, so die Heere het ons geskep, hy het die ruimte geskep, hy het tyd en materie geskep, ok. Wat 'n voorbeeld van realiteit, van vryheid, van keuse, ok. Hier sien ons dat God beperk word in die groot stryd, dat hy kan nie net doen wat hy, of hy doen nie net wat hy wil nie, al is hy God, dat hy beperk is deur sy liefde en deur dat hy vir ons keuses gee. En ek wil sê, ek weet nie of jy 'n kommentaar daarop het, David, dat vir vryheid is die Here altyd beperk. Dat ons keuses in die lewe hê, is hy altyd beperk. Ja, dit is ietsie waarvan mense wat nie in God glo nie, een mens beskerm en sê, o, maar jou God is dan beperk. Ja, my God is so almagtig, dat hy homself kan beperk. As hy homself nie kon beperk nie, was hy nie almagtig gewees nie. So ja, dit is ook een baie goeie punt. Dankie, leraar. Vraag op die einde van die dag is, wat is sommige van die keuses wat jy in die volgende paar uur of daar die hoof sal moet bied? Hoe kan jy leer om jou wil aan God oor te gee, sodat jy deur sy krag die regte keuses kon maak? As ek aan myself dink, dan weet ek, as het een lang dag was, of een emotionele dag is, dan dalk hardloop ek na verkeerde keuses toe, omdat ek enkel is, dan eet ek gemors, en dalk is ek, my brein is moeg, dan wil ek ook gemors kyk. Ok, en wat ek hieraan gedink het, wat professor, die raad wat hy vir my gegeet, is jy weet, partij aande, nou, ek is baie lief vir Walter Fight. Ok, maar partij aande is het te dig, dis te veel inlichting, en jy wil nie so hard dink nie. So, vat iets anders, vat iets ligter. En so daar, die beginsel wat ek probeer gee is, in stede van na gemors toe hardloop, hardloop, vat iets anders, lees 2 boeken op die selle tyd, en vat eerder die ander boek, as jy nou moeg is vir die boek. Enig iets daar, David? Ja, dit is baie goeie raad, leraar. Ek vind het ook baie, dat ek, dit is tydke net te veel inlichting, en jou brein is siek en sat, en hy is moeg na die hele dag, en dan wil een mens na iets bykie ligters kyk, en wat ek ook gevind het, wat vir my baie help, ek sal bijvoorbeeld een bykie natuurvideo's kyk, op YouTube,
Dit is alles voor mij baie kalmerend en helpt mijn brein om te ontspannen, om een beetje rust te krijgen. Of om naar christelijke muziek te luisteren. Ik is natuurlijk mal oor Voices for Christ. Hulle muziek is voor mij fantastisch. Het maakt mij kalm. So, ja, ik ervaar dit ook. En baie goeie raad daai. Dank je, leraar. Kan ons oorgaan naar maandag toe vir 22 November? Yes. Goed, oké. Okay. Maandag sê, soek my en vind my. Soek my en vind my. Nou, die les op maandag praat oor Godse voorkennis. Nou, Godse voorkennis beteken dat God weet wat gaan gebeur voor het gebeur. Ek meen, voor God die aarde gemaakt het, het hy geweet ek gaan bestaan. As ons kyk na Jesus, Matteus 26 vers 34, het hy vir Petrus gesê, voor die hand drie keer kraai, voor die hand kraai, gaan jy my drie keer verraai. En dit het ook toe so gebeur. So die Here weet wat gaan gebeur. Ons het verlede week ook gekyk en in van die vorige leste oor predestination, as ek nou die Engelse woord kan gebruik, predestinatie. En dit is nie wat het beteken nie. Hulle vra ons moet gou kyk na Deuteronomium 4 vers 25 tot 28, want hier staan iets baie interessant hierom. En die vraag wat gevra word is, sê, wat het die Here gesê moet hulle doen wanneer hulle in die land wat aan hulle beloof was sou kom? Nou hierdie vraag maak nie vir my mooi sin met dit wat ons hier gaan lees nie, maar maak sin met dit wat voor dit staan. Maar kom ons lees gou Deuteronomium 4 vers 25 tot 28. As jy kinders en kindskinders sal verwek en julle in die land verouderd sal wees en verderflik handel deur dat julle gesnede beeld maak, 'n gelykenis van enigiets en doen u wat verkeerd is in die oog van die Here jou God om hom te terg, dan neem ek vandag die hemel en die aarde as getuienis teen julle dat julle sekerlik gou uit die land sal vergaan waarin julle oor die Jordaan trek om dit in besit te neem. Julle sal die dae daarin nie verleng nie, maar sekerlik verdelg word en die Here sal julle onder die volke verstrooi en 'n klein klompie van julle sal onder die nasies oorbly waarin die Here julle sal drywe en daar sal julle gode dien, die werk van mense hande, hout en klip wat nie sien en nie hoor en nie eet en nie ruik nie. Nou hierso is het God basies vir hulle gesê wat gaan gebeur. Dis soos wanneer ons kinders op die bed gespring het, het ons nou vir hulle gesê stop dit, hou op daarmee, jy gaan jou kop oopstamp. En dat hulle aangaan daarmee wat het gebeur. Jy het een geskree gehoor en die kop is oopgestamp en is net bloed, of is een groot knop. En ek dink hierdie is dieselfde hierso, maar hier vind ons Godse liefde en Godse genade. Want hier sê God vir hulle, as julle in die land gaan kom, wat julle beloof is, gaan julle daar, en as julle daar in opstand in die Here kom, dan gaan die Here julle wegdryf. Maar nou sê hy verder, hier is nie waar het eindig nie. Hy sê, en julle sal na lande weggevoer word, julle sal afgode aanbid, en God het geweet, het gaan gebeur. Maar kyk nou, hoe kom die liefde van die Here uit? As ons kyk van vers 29 tot 31, kyk wat sê hier so, hy sê, dan sal julle daar vandaan die Here jou God soek en vind as jy hom met jou hele hart en jou hele siel soek. Daar vandaan is nou uit daai lande waaruit hulle, waarin hulle gestuur is, omdat hulle gesondig het, omdat hulle afgode aanbid het, omdat hulle hulle rug op die Here gedraai het. Sê die Here, dan sal jy na my soek. As jy in die nood is en al hierdie dinge aan die einde van jou dag oor jou kom, sal jy na die Here jou God terugkeer en na sy stem luister, want die Here jou God is 'n barmhartige God en hy sal jou nie verlaat en jou nie in die verderf stort nie en hy sal die verbond van jou vaders wat hy hulle gesweer het, nie vergeet nie. So hier sê die Here, julle gaan teen my ongehoorsaam wees, maar wanneer julle tot bekering kom, sal ek julle terugvat. Julle gaan val, julle gaan die verkeerde ding doen en julle gaan julle loon daarvoor kry. Maar as jy in daai loon, in daai omstandighede wat jy jou loon ontvang, as jy daarin jou hart tot die Here bekeer, sal ek jou aanneem, sal jy weer my kind wees. Ek wil graag afsluit met hierdie laaste paragraaf hieronder by maandagse gedeelte. Dit sê die woord wat in Deuteronomium 4 vers 30 dikwels as terugkeer vertaal word, beteken eintlik om te draai. Dit wil sê, hulle gaan terug na die Here toe, na waar hulle die heeltyd veronderstel was om te wees. Die Hebreëse woord teshuva, se oorsprong is dieselfde as die woord terugkeer se oorsprong en beteken bekering. Daarom wat ook al die ander by die bekering betrokke is,
is die kernbetekenis daarvan om naar God terug te keer, nadat ons als gevolg van ons sondes van hom geskei was. Baie prachtig, en leraar, Dinsdag is nou juist begin met die woord, teshuva, wat betekent terugkeer of omdraai of bekering. Dank je, leraar. Oké, Dinsdag, so die woord teshuva, gaan ons maar voort. En het sê recht deur die boek van Deuteronomium, verskyn daar een hoofdthema, gehoorsaam die Here en word geseën, wees ongehoorsaam aan hom en lei die gevolge. Dieselfde geld vir die Nieuwe Testament. Moenie dwaal nie, God laat hom nie bespot nie, want net wat die mens saai, sal hy ook maai. Hy wat in sy vlees saai, sal uit sy vlees verderf maai, maar hy wat in die gees saai, sal uit die gees ewige lewe maai. Galasiërs 6 vers 7 en 8. Ongelukkig is om te sondig, ten mense, ten minste na die sondeval, net so makkelijk en natuurlijk as wat het voel om asem te haal, en ten spuite van al die waarschuwings en beloftes. Het sê daar die laaste sin, en toch was God selfs nog gewillig om hulle terug te neem, as hulle deur hulle vrye wil en vrye kese berou sal kry, en hom sal terugkeer. Die eerste vraag daar is, lees Deuteronomium 30 vers 1 tot 10, en die vraag daar is, wat sê die Here sal hy vir sy volk doen, ten spuite van alles wat verkeerd gedoen het? Wat was echte die voorwaarde vir al hierdie wonderlijke beloftes? Nou, dat Deuteronomium 30 vers 1 tot 10, die opsomming daar is, jy sal in oorvloedigheid lewe as jy die wet gehoorsaam. Ok? So, die antwoord wat ek daar gekry het was, jy sal mos in hierdie oorvloedigheid lewe as jy die wet gehoorsaam. En dit is nie een straf van die Here nie. Hy straf ons nie net omdat, ek het nou klomp reëls gemaakt en nou moet jy hulle hou. Nee, dit is een natuurlijke uitkomst. Soos, as jy swaartekrag gaan ignoreer, dan gaan jy seer kry, nou, as jy van een hoë gebouw afspring. En dieselfde, as jy seks voor die huwelik het, dan gaan jy een jaloesie probleme altyd in jou verhouding hê. En al die dinge, God het dit gemaak om ons te beskerm, nie om ons van te spoil nie. Dan sê dit verder af dat die werkelijkheid is eenvoudig in regheid. As jy verbrou, sal daar verskrikkelijke gevolge vir jou en jou gesin wees. Dit is wat sonde doen, maar selfs dan kan jy berou toon en die Here sal jou terugneem en jou sien. Nou, weer Hebreëse woorde, klomp Hebreëse woorde in hierdie stikkie, hierdie teshuva, ok, en Deuteronomium 30 vers 2, en jy jou tot die Here jou God bekeer, ok, dit is hierdie teshuva, ok, Deuteronomium 30 vers 10, as jy jou tot die Here jou God bekeer, met jou hele hart, met jou hele siel, is die woord bekeer, die eindelijk terugkeer. Met ander woorde, jy was by die Here en jy kan terugdraai. Nou, miskien het jy nog nooit die Here in jou leven ontmoet nie. Ek onthou een dame van Engeland, en sy het altyd vir my gesê, ja, maar, dis half, ons doen alles omdat ons hemel toe wil gaan, dit voel nie reg nie. Dit was ons erfposie, om in die hemel te wees, en ons het dit verloor, so jy kan het maar terugkry. Die laaste vraag op die einde van die dag is, hoewel hierdie verse die Israelitiese volk in die geheel aanspreek, hoe weerspeel dit ten spuite van die feit dat ons context tans anders is, steeds die realiteit van hoe sentraal ware bekering vir ons
as gelowiges is, wat ook soms die verbond wat ons met God gemaakt het, verbreek. Die antwoord wat ek daar gekry het vir myself was, als ik goed mijn schrift kon lees. Dus ek op die rechte blad sê. Dinsdag. Askies, wieso, jy kan tyd terugdraai. Oké, askies. Jy kan enige tyd terugdraai na die Here toe. Oké, maar daar is 'n dag wanneer hy, daar is 'n dag wanneer hy moet afsny. Oké, en die belangrikheid daarvan dat hy moet afsny, anders te gaan alle mense na die verkeerde, na die bose toe gaan. So hy moet 'n dag kies wanneer hy afsny, maar jy kan enige tyd in jou lewe terugkeer na hom toe. David. Amen, dankie, dankie. En leraar, het is juist daai genade, wat ons ook in die Nieuwe Testament lees, waar het sê, ek kan nou nie precies onthou waar het staan, nie, miskien kan leraar onthou waar dit sê, die langmoedigheid van God wil jou tot bekering roep. Die feit dat God langmoedig is, die feit dat God vergewensgesind is, is juist omdat hy ons tot bekering wil laat kom, dat ons kan omdraai en terugkom na hom toe. Maar daar gaan een tyd kom, wanneer daar nie meer omdraai kans is nie. So daarom sê Hebreërs ook in Psalm vir ons, vandag as jy die stem van die Here hoor, moet nie jou hart verhard nie. Dankie leraar, woensdag vir 24 November, met jou hele hart. En ons het in les 6, het ons gelees hoe geseend was die volk gewees, die volk Israel. Ons het onder andere gesien dit Romeine 4 vers 7 wat sê, want watter groot nasie het het gode, wat vir hulle so nabe is, soos die Here onse God so dikwels as ons hom aanroep. Daar het ons gesien dat al hierdie groot dinge wat die Here hulle mee geseën het, hierdie spesiale spesifieke volk, maar wat dat hulle dit ook moes gebruik het om ander te seën. Maar ten spyte van die feit dat hulle 'n spesiale volk was en spesiaal geseën was, was daar ietsie wat hulle moes gedoen het en op 'n spesifieke manier gedoen het. Nou vra hulle ons moet weer kyk na Deuteronomium 30 vers 1 tot 10. Ons het dit ook gelees in les 6 en van die vorige les. Ek wil dit gou-gou vinnig vir ons deurgaan. En as al hierdie dinge oor jou kom, die seën en die vloek wat ek jou voorgehou het en jy dit ter harte neem onder al die nasies waarin ek jou God jou verdryf het, so wanneer jy in bekering kom, wanneer jy daai, wat is daai woord? Wat is die woord nou weer? Teshuva. Wanneer jy Teshuva terugkeer na die Here toe, tot bekering kom, daar in die land waar die Here jou heen gestuur het, sê hy vir die volk. Ach man, kom wel haas hy. En jou tot die Here jou God bekeer, en na sy stem luister, net soos ek jou vandag beveel, jy en jou kinders met jou hele hart en met jou hele siel, dan sal die Here jou God jou lot verander en hom oor jou ontferm en hy sal jou weer versamel uit die volke waarin die Here jou God jou verstrooi het. Al was jou verstrooides aan die einde van die hemel ensovoorts ensovoorts, maar die punt wat hier gemaak word, dat as jy jou tot die Here bekeer met jou hele hart en met jou hele siel. Hulle sê hierso, hierdie bekering behels nie net 'n verstandelike bekering nie. Hierdie terugkeer is nie net, as ons gaan kyk na die verlore seun, hy was daar in die varkhokke gewees, en hy het gesien en hy het besef, dat hy verkeerd gehandel het, dat hy verkeerd teenoor sy pa gedoen het, en toe hy by sy pa kom, toe sê hy vir sy pa, ek is nie meer werd om u seun genoem te word nie, maak my u dienskneg. So, hy het die gevolge van sy sonde aanvaar, en hy sou daarmee saamlewe, en hy het gesê, ek het teen u en teen die hemel gesondig, en dit was 'n hartsbekering, 'n hartsommedraai gewees, 'n opregte ommedraai, nie om sy omstandighede te verander, so dat hy nou weer in sy pa se luukse
plek kan woon as sy pa se seun nie. Hulle sê vir ons hierso, hulle moes uiteindelik die keuse gemaak het om na hom terug te keer en om hom met hulle hele hart te gehoorsaam. In enige sin die werklike vraag wat hulle harte was hulle harte, want as hulle harte teenoor God reg was, sou hulle reg opgetree. Dit wil sê hulle sou gehoorsaam gewees het. En die dan die gedeelte wat sê en die Heer jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel, dan kan jy lewe. En dit is hoe daai gedeelte eindig ook van Deuteronomium 30 vers 1 tot 10. Jesus iemand kom na Jesus toe, Here, wat moet ek doen om gered te word? En op die einde van dag sê Jesus vir hom, doen die gebooie, en dan later sê hy vir hom, verkoop alles, kom en volg my. Sien, die man se hart was hy daaraan gewees nie, en dit was die verskil gewees. Dit sê die mense, en hierdie is nou 'n aanhaling uit Patriarge en Profete uit, die mense het getrou, het gerou, omdat hulle sondes vir hulle leiding meegebring het, maar nie omdat hulle God deur oortreding van sy heilige wet oneer aangedoen het nie. Ware berou is meer as droefheid oor sonde. Dit is vasberadenheid om die sonde te versaak. Soos Daniël se gebed in Daniël hoofstuk 9, waar hy sê, Here, ons het teen u gesondig, u heiligdom lê verwoes, Here, u naam word oneer aangedoen. Hy het nie gedink oor homself nie, dit was ware berou, en hy wou ware bekering laat gebeur. Die vraag hieronder wat ons kry hierso by Woensdag sê, hoe kan ons die verskil tussen om jammer vir die gevolge van ons sondes te wees, wat enigeen kan doen, en om oor die sondes self jammer te wees? Hoekom is hierdie verskil so belangrik? Nou, hierdie vraag word ook bespreek onder by Vrydagse vraag, so ek gaan dit los vir Vrydag, maar as daar iets is wat leraar graag vir ons wil byvoeg hierso, by hierdie vraag hieronder, dan kan leraar met ons dit deel, is daar ietsie? Die les sê, ware berou is meer as net droefheid oor sonde. Dit is vasberadenheid om sonde te versaak. Dit help nie. My probleem in die lewe is roomys nie. En nou eet ek elke dag een roomys en ek sê, jammer Here, en dan weer volgende dag. Of gaan ek kerk toe op 'n Sondag en dink op 'n Sondag, ek moet eindelijk sê op 'n Sabbat, maar ek dink aan Sondag, dat ek net kerk toe kan gaan en vir die priester my dinge kan sê, en hy geef my hoeveel dinge wat ek moet doen, en dan kan ek maar aangaan. Nee wat kerels, ek moet, vir die vorige vraag, waar ek sê, om te bekeer is om te glo dat God het iets beter vir jou, as wat jy vir jouself het, en dit is wat geloof is. Amen, baie dankie. Ek wil ons kykers en ons luisteraars uitnooi om saam met ons hierdie vraag te beantwoord en te bespreek hieronder in ons kommentaar gedeelte. Druk ook sommer die duimpje op knoppie hier op ons YouTube blad, die van die wat nog nie saam met ons aangeteken het nie, druk die aanteken knoppie en dan ook die klokkie, daar sal een kennis gestel word van toekomstige lesse wat geplaas gaan word. Leraar, donderdag van 25 November, die bekende woorde, bekeer julle. Dankie leraar. Bekering kom dikwels in die Nuwe Testament voor. Die feit is dat Johannes die Doper sy bediening met die oproep tot bekering begin het. Die eerste vraag daar is lees Matteus 3 vers 1 tot 8. Hoe word die idee van terugkeer in hierdie verse weergegee? Met ander woorde, wat sê Johannes aan hulle wat hulle moet doen en hulle moet weerspeel? Dit dieselfde idee dat wat in Deuteronomium gevind word. Hoekom sou sy woorde ook vir die Fariseërs en die Sadduseërs veral belangrik gewees het? So hierdie storie van Matteus 3 vers 1 tot 8 gaan oor waar Jesus genees 'n man op die Sabbatdag met 'n handprobleem. OK? En die antwoord wat ek daar gegee het is, jou lewe sal in oorvloed wees as jy jou bekeer, want Jesus is nabij, die koninkryk van God is nabij. En is amper dieselfde antwoord wat ek daar gee is vir die volgende. En die volgende vraag is, lees Markus, verbind hy bekering met die evangelie? En
Markus 1 vers 15 sê dat die tyd is reg vir Jesus se koninkryk en dat Jesus is nabij. Okay? So die goeie nuus is dat Jesus is nabij. Hy is genadevol en dat hy vergewe. Maar al hierdie dinge moet tot die eind kom. Anders, soos ons al klaar gesê, anders gaan allemaal in die bose pad ingaan. As jy oplet deur die eeuwe, meer mense het die boos gekies as die regverdigheid en die regte lewe van wat Jesus aanbied. Het sê hierso verder, die tweede paragraaf, sommige bybelgeleerdes sien die Nuwe Testament herhalings van die bekeringsidee, soos dit in Deuteronomium uitgedruk word, byvoorbeeld toe Petrus die nasie beskuldig dat hulle Jesus gekruisig het, was baie mense diep in die hart getref, en het Petrus en die ander apostels gesê, wat moet ons doen, broeders? Handelinge 2, vers 37. Okay? Hulle wil weet, wat hulle moest doen, om recht te maak met God. Dit is tyd om recht te maak met God. Nou, deur om recht te maak met God, is om deur recht te maak met mense. Baie keer, dan kom mense na my toe, en ek klaar oor dinge wat 20 jaar terug gebeur het, dan sê ek, nee maar kom ons gaan praat met Noen, kom ons gaan praat met die mense, nee, nou ek het hulle vergewe, ok, as ons vergewe het, dan moet ons story anders te vertel, nie met die pijn van al die jare nie, ek het probleme gehad, maar ek het hulle vergewe, en ek voel so bly, wat dat ek hulle vergewe het, die Heere het my gehelp om hulle te vergewe. Laaste vraag op die dag is, lees Handelinge 2:38. Hoe het Petrus op hulle vraag gereageer en hoe openbaar hierdie gebeurtenis die beginsel van ware bekering? Ek dink is redelijk eenvoudig. Draai om, bekeer jou, bly bekeer, excuse my Engels is Afrikaans is eenvoudig, en wys publieke toewyding deur gedoop te word. David, enig iets van jou kant? Nee, leraar. Nee, niks van my kant af nie, dankie. Goed, kom ons gaan oor na Vrydag toe, vir 26 November. Hier is ons twee aanhalings uit die boek Die Gelykenisse van Christus, en ek gaan net die eerste ene lees. Dit sê, met elke voorwaartse stap in die Christelike lewe sal ons dieper berou hê, juis aan hulle wat sy vergifnis het, aan hulle wat hy as sy volk herken, sê die Here, dan sal julle dink aan julle verkeerde wee en aan julle handelinge wat nie goed was nie, en julle sal vir julleself walgelik wees, Esegiel 36 vers 31. Verder sê hy, ek sal my verbond met jou oprig, en jy sal weet dat ek die Here is, sodat jy kan nadink en beskaam staan en jou mond nie meer oopmaak van wie jou skande nie, as ek jou versoening sal verwerk oor alles wat jy gedoen het, spreek die Here, Esegiel 16 vers 62 en 63. Is dit nie prachtige woorde nie? Dan sal geen selfverheerliking oor ons lippe gaan nie. Ons sal weet dat ons net in Christus toereikend is. Ons sal soos apostels bely, want ek weet dat in my, dat dit wil sê in my vlees, niks goeds woon, hier Romeine 7 vers 18. Maar wat my betref, mag ek nooit roem nie, behalwe in die kruis van onze Here Jesus Christus, deur wie die wereld van my gekruisig is, en ek vir die wereld, Galasiërs 6 vers 14. Dit is gelykenisse van Christus, bladsy 160 en 161. Baie, baie, mooi aanhaling daarso. Vraag vir bespreking, ons het 3 vraag. Die eerste vraag is, hoewel ons tot bekering moet kom, hoe kan ons versigtig wees om die valstrik dat bekering iets is wat jy moet verdien te vermy? So asof dit die handeling van bekering is wat ons voor God regstel. En hierdie is 'n baie groot strik waarin baie mense val, waar ek al self my lewe ingeval het, dat 'n mens dink dat die bekering is dit juist dit wat my saak regstel met God, en dit is nie so nie. Daai bekering moet nie die werke wees, die bekering moet die resultaat wees van
die uiting van my liefde vir Godse genade en liefde teenoor my. Iets wat leraar wil byvoeg daarso? Vir my, my antwoord wat ek daar gegee het is, so hoe kan ons reg voor God wees? Dit is om te struikel met sonde, okay? En om te een plan in jou kop te hê. Dit is wat ek volgende keer gaan doen, sodat ek nie daar beland nie. As jy nie beplan nie, dan gaan jy net eenvoudig op jou normale routine inloop. Amen, amen, dankie leraar. Nou vraag 2 lees ons volg. Hulle sê daarna het Judas sy verraaier, toe hy sien dat hy veroordeel was, berou gekry en die 30 silverstukke teruggebring na die owerpriesters en die ouderlinge gesê, ek het gesondig deur onskuldige bloed te verraai, maar hulle sê, wat gaan het ons aan, jy kan toesien, en hy het die silverstukke in die tempel neergegooi en weggeloop en homself gaan ophang, Matteus 7 vers 3 tot 5. Dan sê hulle nou, so daar is geen twyfel dat Judas jammer gevoel het oor wat hy aan Jesus gedoen het nie, hy het per slot van rekening homself doodgemaak. Hoekom word sy optrede nie as ware bekering geag nie? En ek dink die wat duidelik is wat die ware bekering is wanneer ons na Petrus kyk. Petrus wat Jesus verloon het en dit besef het en berou gehad het en daai berou was, Here, ek is jammer. Ek wil beter doen. Het was een hartsberou oor dat wat hy aan die Here gedoen het, waar Judas Iskariot, o jene, ek het nou regtig iets vreesliks aangevang, ek het 'n fout gemaak, nie dat dit hom seer gemaak het wat hy gedoen het aan die heiland nie. Jy weet, Johannes word genoem die geliefde disipel, nie omdat Jesus hom meer geliefd het as iemand anders ter nie, maar omdat hy sy hart oopgemaak het, vir die Here, om ontvanklik te wees vir die liefde van die Here. En hier is ook die verskil, dink ek, tussen wat bekering en wat ware bekering is, en het is 'n bekering van die hart, is 'n hartsaak. Nommer 3, iets wat leraar wil byvoeg, as kies hier so voor ons aan nommer 3 toe gaan? Nee, dankie. Ok, vraag 3 sê, hoe moet die realiteit van die mense sondigheid, selfs ons eie sondigheid, ons nederig hou teenoor andere, deurdat ons hulle nie oordeel nie, en teenoor God, hoekom het die feit dat dit die kruis geneem het, dit wil sê die dood van die Seun van God, om ons te red, om aan ons te toon hoe sleg sonde werkelijk is. Wel, dit is die ding wat my baie keer help, as ek dink aan iemand anderster, wat hulle verkeerd doen, want die mens sien ons aanhoudse foute baie makkelijk raak, en het die Here my daarom vele male al, vir my gesê, maar wacht 'n bietjie, jy is niks beter nie, nee, jy kan die persoon veroordeel nie, waar het jy nie al alles aangevang nie, en ons is so makkelijk om op te wil opgee op mense, en dan besef een mens net weer, maar hoe lang sukkel die Here nie al met my nie, oor een spesifieke saak nie, en die Here is nog steeds genadig met my, en die feit dat het die lewe van die Seun van God geneem het, die enigste manier hoe dit een impak kan maak op ons denken, en ons kan het besef hoe sleg sonde is, is wanneer ons in gebed tyd spandeer rondom daardie offer van die Seun van God. En die Heilige Gees in ons kan openbaar wat rarig gebeur het rondom die kruisiging, wie en wat alles daar gebeur het. En dan sal ons kan besef hoe sleg sonde werkelijk is, gaan die Here in ons kan openbaar rarig wat so groot prys betaal is. Ons kan het nie verstandelik. Weer eens moet het een hartsaak wees. Iets wat leraar wil byvoeg daarso, voordat ons afsluit? Nee, dankie, David. Leraar, baie dankie, dat leraar wees saam met ons die les bespreek het, en waardeer het baie. Is altyd te voorreg. Dankie. Dankie ook aan al ons kykers en ons luisteraars, wat saam met ons hierdie lesies bespreek op ons Facebookblad, of op ons YouTubeblad, of op ons webtuiste. Die skakels is alles hieronder, die van u wat het graag op audio wil hê met baie minder data, die skakel na ons WhatsApp groep waar net dit geplaas word en niks anders ter nie, elke week, kan u ook hieronder op ons YouTube blad kry. Voordat ons tot ziens sê, kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir die groot voorreg ons gehad het om weer u liefde te kon sien in hierdie les wat ons na gekyk het. Hemelse Vader, dankie dat
U ons hart gegeet, een verstand gegeet, die vermoë gegeet om te kan kies. En Heer, ons het elkeen het een keuse om te maak, maar het moet een oprechte keuse wees. Het moet een keuse wees wat uit die hart uitkom. Help ons Heer, asseblief, dat ons die keuse vir U sal maak, en dat het oprechte keuse sal wees. Skenk ons asseblief oprechte berou, oprechte bekering, want Heer, ons kan het net van U af ontvang. Die onze Vader wees met elkeen van ons kijkers en ons luisteraars. Sal U ons allemaal asseblief sien. Tot ons volgende week weer bij elkaar kom. Ons bid in Jesus' naam. Amen. Tot volgende week. Godsryke sien.